Goeiemôre geliefdes, so sê die Here, hou jou ore oop vir die wysheid, span jou in om te verstaan, dan sal jy weet hoe om die Here te dien, sal jy ontdek wat het is om God te ken. Mag daar vir u genade en vrede en oorvloed wees, deur die kennis van God en van Christus Jesus die Here. Amen. Ons lees vanoggend die evangelie volgens Lukas daarvan, hoofstuk 19 verse 11 tot 28. Voordat ons uit die skrif lees, wil ek eers vir u 'n storie vertel wat belangrik is om te hoor as mens wil weet waarvan Jesus in hierdie teks van ons praat. In die jaar 4 voor Christus is Herodes die grote oorlede. Hy was die koning wat deur die Romeinse keiser oor Judea aangestel is. Hy het 2 seuns gehad, Archelaus en Antipas. Watter een van daardie 2 hom as koning sou opvolg, het egter van die keiser Augustus in Rome afgehang. Dit is die Romeinse keiser wat iemand se koningskap ondersteun of afkeer. So in die jaar 4 voor Christus het Archelaus, nadat sy pa dood is, Rome toe gegaan om te vra dat die keiser hom as koning oor Judea sal aanstel. Nou vir die Jode was dit slegte nuus, want Archelaus was bekend vir sy korrupsie en uitbuiting van die boere. Hy het kort tevore 3000 Jode by die tempel laat doodmaak nadat hulle teen sy misbruike in opstand gekom het. So hulle het 'n groep van 50 Jode agterna gestuur om by die keiser beswaar aan te teken en Archelaus se versoek teen te staan. Die 50 afgevaardigdes het toe vir die keiser gesê die Jode wil nie hê Archelaus moet koning wees nie, maar dit het nie gehelp nie. Die keiser het Archelaus as koning gelegitimeer en hy is terug Judea toe om te regeer. En soos mens kan indink, het dit toe nou nie so goed geëindig vir daai 50 mans wat Archelaus in Rome gaan teenstaan het nie. Met hulle terugkeer is hulle bymekaar gemaak en Archelaus het met hulle afgereken. En onder sy heerskappy en later die van sy broer Antipas is die mense verskriklik onderdruk. Onder andere deur buitensporige belasting wat die gewone mense opgelê is, byvoorbeeld die belasting aan Rome en die afsonderlike belasting aan die Judeese regerders wat die surplus van die oes ingesluit het. Aan die wat gehad het is meer gegee en van die wat min gehad het is selfs daai bietjie weggeneem. Gewoonlik maar deur die handjie vol ryk families wat geld aan desperate boere leen sodat hulle genoeg vir volgende jaar sal kan plant. Die rykes van die tyd was maar te bly om geld uit te leen, want teen rente tot en met 200% was dit maar net 'n kwessie van tyd voordat 'n boer bankrot speel en sy grond afgevat kan word. Nou skuld en belasting in daardie dae moes deur die regte amptenare ingevorder word. Mense kon nie slawe stuur om die geld in te vorder nie. Wat natuurlik sin maak, ons is byvoorbeeld nie gelukkig dat SARS blykbaar die enigste funksionerende tak van die regering is nie, maar ons werk saam in die hoop dat die belasting reg aangewend sal word, miskien. Maar dit sal daarom nou die dag wees as koning Goodwill, wat ek nou nie as koning erken nie, sy tuindienste stuur om belasting by my huis te kom eis. Dit is absolute minagting, of dit is hoe mens dit sal ervaar minstens, en dit is presies wat Archelaus en die ouens onder hom gedoen het. Hulle stuur slawe om skuld te gaan eis. Archelaus het die slawe wat vir hom wins gemaak het, selfs as belastinggaarders oor hele gebiede van 5 tot 10 stede aangestel, afhangende natuurlik van die uitslaa van die betrokke slaaf as belastinggaarder. Slawe wat woeker met geld beteken slawe wat geld aan boere gaan leen, wat dit nie kan terugbetaal nie. En vir 'n wetsgehoorsame Jood is dit 'n klap in die gesig. Eerstens omdat dit onwettig is, en tweedens omdat hulle as vryburgers dan nou by slawe moet pleit en subat vir geld en verlenging van tyd om te betaal en des meer. Dis vernederend vir 'n vryburger om met 'n slaaf te onderhandel. So hulle was desperaat. Daar is vir die gewone mense geen praktiese manier om onder die onderdrukking uit te kom nie.
Hulle smag na 'n leiersfiguur, 'n Messias, iemand wat daai soort misbruike sal eindig, wat die Romeine of minstens die korrupte Joodse leiers omver sal werp en God se koninkryk sal vestig waar hulle regverdig behandel sal word. Nou met die kennis van daardie gebeure in ons agterkop, kom ons lees saam uit die woord van die Here Lukas 19 verse 11 tot 27 28. Terwyl die mense hierna luister, het Jesus nog 'n gelykenis vertel. Omdat hy naby Jerusalem was en die mense gedink het dat die koninkryk van God nou skielik sou aanbreek. Hy het gesê, 'n man van hoë afkoms het na 'n ver land gereis om vir homself 'n koningskap te bekom en weer terug te keer. Hy het 10 van sy slawe geroep en aan hulle 10 minas gegee en vir hulle gesê, "Gaan woeker daarmee totdat ek terugkeer." Sy burgers het hom egter gehaat en het 'n afvaardiging agter hom aangestuur om te sê, "Ons wil nie hê dat hierdie man oor ons heers nie." By sy terugkeer het hy, nadat hy die koningskap ontvang het, die slawe aan wie hy die geld gegee het ontbied om uit te vind watter wins hulle gemaak het. Die eerste een het kom sê, "Meneer, u mina het 'n wins van 10 minas opgelewer." Hy het hom geantwoord, "Mooi so, goeie slaaf. Omdat jy betroubaar was met iets wat baie gering is, moet jy nou gesag voer oor 10 stede." Toe het die tweede slaaf gekom en gesê, "Meneer, u mina het 5 minas opgelewer." Vir hierdie man het hy gesê, "Jy moet 5 stede bestuur." Toe het die derde een gekom en gesê, "Meneer, kyk, hier is u mina wat ek in 'n sweetdoek weggebere het. Ek was bang vir u omdat u 'n streng man is. U vorder in wat u nie belê het nie en u oes wat u nie gesaai het nie." Toe sê die man vir hom, "Met jou eie woorde sal ek jou veroordeel, jou slegte slaaf. Jy het geweet dat ek 'n streng man is wat invorder wat ek nie belê het nie en 'n oes en oes wat ek nie gesaai het nie. Waarom het jy nie my geld by die bank belê nie? Dan sou ek met my terugkeer dit met rente kon kry." Hy beveel toe die omstanders, "Vat die mina by hom weg en gee dit vir die een wat 10 minas het." Hulle sê vir hom, "Meneer, hy het dan al 10 minas." "Ek sê vir julle, aan elkeen wat het sal gegee word en van die wat nie het nie, sal ook dit wat hy het weggeneem word. En daardie vyande van my wat nie wou gehad het dat 'n koning oor hulle moes wees nie, bring hulle hierheen en maak hulle hier voor my dood." Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem. Net tot daar uit die woord van die Here. Geliefdes, ons hoor nou hoe sterk stem hierdie gelykenis van Jesus ooreen met die gebeure rondom Archelaus se koningskap. Archelaus is in 6 na Christus verban, lank voor Jesus die gelykenis vertel, maar die misbruike wat hy die magtiges toegestaan het, was steeds 'n alledaagse gebeurtenis onder die nuwe leiers en dit het steeds sterk in die geheue van die volk geleef, Archelaus se heerskappy van tirannie. En met Jesus so naby Jerusalem, sê Lukas dan in vers 11, het hulle verwag dat daar die koninkryk van God enige oomblik kan aanbreek. Met ander woorde, hulle verwag Jesus gaan 'n politieke revolusie begin wanneer hy in Jerusalem kom. En Jesus weet dis wat hulle verwag, dis waarop hulle hoop, en hy vertel dan hierdie gelykenis spesifiek om hulle te herinner aan die gevolge van daardie spesifieke optrede wat hulle verwag, die dinge wat in die verlede gebeur het. As jy in wese teen 'n spesifieke soort koninkryk is, dan kan jy nie 'n einde aan daardie soort koninkryk maak deur dieselfde werkswyse as daardie koninkryk te gebruik nie. Gewelddadige politieke weerstand bring net meer ongeregtigheid en meer tragedie, soos dit het met die 3000 Jode wat deur Archelaus vermoor is, of selfs met die 50 wat vreedsaam maar aktief teen Archelaus opgetree het deur agterna te gaan Rome toe om beswaar aan te teken. Mense wat nie aktief polities teen die maghebbers optree nie, het soos die slawe in hierdie verhaal wat Jesus vertel, 'n keuse. Eerstens kan hulle kies om deel te neem aan die ongeregtigheid en hulle self op te werk in 'n stelsel van onderdrukking, soos die twee wat gaan woeker met die geld en wins maak en beloon word daarvoor, en soos die slawe wat
vir Archelaus geld uitgeleen en ingevorder het. Terloops, die woord woeker se definisie is onredelike hoë rente of om wins te verkry deur misbruik te maak van 'n medemens se nood. As iemand sê gaan woeker met jou geld of met jou talente, dan sê hulle gaan pleeg onreg om jouself of my te bevoordeel. So jy hoor nou hoe die gelykenis in die Afrikaanse taal eintlik amper die teenoorgestelde boodskap aanneem as wat Jesus probeer verkondig, omdat dit 'n bietjie verwarrende gelykenis kan wees. En daar word dan nou wel vir hierdie eerste twee slawe gesê, mooi so, goeie slaaf, maar dit is 'n bose mens wat hulle prys. Dis die koning wat oes waar hy nie gesaai het nie in Jesus se gelykenis wat hulle prys. Dis nie Jesus wat sê dit is goeie slawe nie. Die feit dat hulle doen wat vir 'n onregverdige man goed is, maak hulle per implikasie onregverdig. Of tweedens kan diegene wat nie self mag het nie, weier om deel te neem aan die onregverdige gebruike van die maghebbers. Die slaaf wat die geld begrawe, is verantwoordelik. Hy doen wat reg is in daardie samelewing. Hy bewaar wat aan hom toevertrou is, soos 'n slaaf moet. Maar hy span dit nie in om ander magteloses te beroof of te verneder deur vir 'n onregverdige man wins te maak nie. Selfs al sou dit vir hom bevordering tot 'n magsposisie beteken. Hy weet sy eienaar is onregverdig en die onreg stop by hom. Hy gaan nie onregverdig optree omdat die eienaar dit van hom verwag nie. Hy weet hy gaan waarskynlik gestraf word, maar omdat hy doen wat van 'n slaaf verwag word, naamlik die beskerming van sy eienaar se besittings, dit waarmee hy getaak word, sal die straf nie wees om doodgemaak te word nie. Hy tree in liefde op deur sy onregverdige eienaar se geld op te pas, wat 'n billike versoek van 'n eienaar teenoor 'n slaaf is, maar hy weier om te gaan woeker met sy eienaar se geld. En die straf, die uitskel van jy is 'n slegte slaaf, dit is maar net die minagting van 'n man wat hom in elk geval as 'n besitting beskou om mee te begin. So die laaste slaaf in die gelykenis probeer nie soos die afgevaardigdes wat agter die koning aan is, iemand se mag omverwerp sodat dit met sy eie mag vervang kan word nie. En hy bewerk nie soos die ander twee slawe vir homself mag deur ander mense uit te byt nie. Hy is teen die eienaar se onreg, maar hy is nie in 'n posisie om daardie onreg stop te sit nie en sy oplossing is eenvoudig. Moenie self onreg pleeg omdat daar soveel ongeregtigheid aan die gang is waaraan mens uitgelewer is. En om die volle bestek van wat Jesus hier sê te bespreek sal ure neem, omdat daar baie ander faktore is in daai samelewing waarvan mens moet kennis neem, maar dit kom neer op 'n magspel aan die einde van die dag. En soos die geesteswetenskappe ons leer, bestaan magsverhoudinge nie net op politieke terrein nie, maar eintlik maar in alle menslike verhoudinge. Mag self is nie 'n bose verskynsel nie, dit moet mens ook net bysê. Dit vat wel mag om ook positiewe veranderinge in die wêreld na vore te bring, maar die gelowige se mag is geleë in gehoorsaamheid aan God en spesifiek dan aan die liefdesgebod. In die gelykenis is die regte optrede om te doen wat verwag word, sonder om jouself na onreg of magsmisbruik te wend. En daarin word ons deur God aangespreek, ook in ons persoonlike verhoudings. Of dit nou die werkgewer-werknemer verhouding is, of die ouer-kind verhouding, of die huwelik, of vriendskap, of besigheid, daar is maar altyd 'n magsverhouding van een of ander aard. En mag kan in enige iets uitgedruk word, in fisiese krag of finansieel of emosioneel, intellektueel, seksueel, enige iets wat met menslike behoeftes verband hou, skep outomaties 'n magsverhouding. So dit gaan nie bloot oor die uitdruklike afpersing van iemand anders nie, dit gaan tot 'n baie groter mate oor die subtiele maniere waarop ons mekaar se optrede goedkeur of teenstaan. Finansiële mag is byvoorbeeld 'n baie groot faktor in enige menslike verhouding.
Vooral sê nou maar binne 'n huwelik of binne 'n familieverband gebeur dit maklik dat een persoon wat 'n groter of dalk die enigste inkomste verdien, die besluitnemer op alle terreine word. Die ongesproke vrees dat finansiële sorg weerhou sal word, lei tot outomatiese instemming met enige iets wat in daardie verhouding sou plaasvind, selfs al is dit iets wat doelbewus of onwetend skade aan iemand in die verhouding aanrig. En as die maghebber nie bewus is van die mag wat hy of sy uitoefen en daardie mag beheer nie, dan word die ander mense in werklikheid slawe in daardie verhouding. Mense moet weet en vertrou dat verhoudings in liefde gegrond is, nie in 'n ooreenkoms vir finansiële onderhoud of sekuriteit nie. Wanneer een persoon in 'n gegewe menseverhouding emosioneel sterker of meer volwasse is as 'n ander, beteken dit nie die ander een het minder aanspraak op emosionele uitdrukking nie, inteendeel. Dit raak die sterker een se verantwoordelikheid om die swakker een in liefde te lei tot beter begrip en uitdrukking van emosionele sake. Die emosionele mag wat daar bestaan is bedoel om gesonde en verrykende emosionele kommunikasie te bewerk. Wanneer mense of groepe aanhoudend oor 'n saak vassit en niemand kry 'n opbouende manier om die konflik te stop nie, dan is dit 'n hardkoppige magspel waarin die een die ander probeer beheer sonder om mekaar se behoeftes en omstandighede in ag te neem. As buitestander is dit gelowiges se plig en verantwoordelikheid om beide partye as mens lief te hê en te ondersteun. Maar sê die Here dan nou, ons moet weier om deel te neem aan die destruktiewe gedrag in daardie verhouding. Moenie toelaat dat enige een jou as deel van 'n magspel gebruik nie. Moenie deel vorm van magte en prosesse wat 'n vernietigende situasie aan die lewe hou nie. As mense weet jy is lief vir hulle, dan het jy jou verantwoordelikheid as gelowige nagekom. As jy hulle mens wees met opregte liefde ondersteun, dan is jou plig gedoen. En as hulle jou dan 'n slegte kind of 'n slegte man of vrou of vriend noem, omdat jy nie aktief aan afbrekende gedrag wil deelneem nie, dan is daai belediging op die ou einde die volle bestek van hulle mag oor jou. Om deur slegte mense sleg genoem te word, is 'n bevestiging van God se koninkryk in jou lewe. Ons mag is geleë in gehoorsaamheid aan en liefde vir God, wat beteken onreg stop by ons. En nou sulke mens tot mens magsmisbruik kom oral voor in 'n verskeidenheid forme, in fisiese geweld of stilstuipe of verbale aanranding of dreigemente of aanhoudende beskuldiging oor foute uit die verlede. Dis alles maniere om mag binne verhoudings te probeer uitoefen. En die uiteindelike les wat ons uit hierdie gelykenis moet leer, is om bewus te raak van die maniere waarop ons mag oor die mense rondom ons probeer uitoefen, en by name gewoonlik dan teenoor iemand wat sterker is as ons, dat ons leer om nie onsself tot onreg te wend, om bietjie mag te probeer kry in 'n situasie waar ons wel magteloos is nie. En dan gaan ek so 'n bietjie langer as gewoonlik aangaan, want so duidelik soos daai voorbeelde wat ek nou genoem het is van die magsverhoudinge, is die groter gevaar die meer subtiele, onbewuste maniere waarop ons mag toeskryf of ons sê. Die maniere wat ons nie eens agterkom, ons doen dit nie, spesifiek deur alledaagse gebruike, selfs taalgebruik. Die woord woeker byvoorbeeld het ons nou in 'n positiewe ding in ons kapitalistiese samelewing begin inspan. En per ongeluk het ons ongeoorloofde rente begin goedkeur en magtelose mense is uitgelewer daaraan, en ons sê maar net wel, dis die wet. Of dink bietjie, hoe word mans meestal op speelse wyse binne hulle ondersteuningsraamwerke beledig? Hulle word sissies genoem of moffies. Ek sien wie dra die broek in julle verhouding.
Kijk, as een ware aanvallende belediging van een vijand afkomt, dan zal die persoon wat aangeval wordt of die vertrouwelingen van die persoon iets daarover sê natuurlijk. Maar binnen in een specifieke groep wordt een zekere waardesysteem op die grapperige manieren versterkt. Een systeem wat niet net sê dat een persoonse waardigheid aan geslagsrollen gekoppeld wordt, maar inderdaad dat waardigheid als zodanig slechts aan een geslag gekoppeld wordt. En dis nooit die doel om dit te doen. Nie. Niemand bedoel om hulle seuns groot te maken om vrouwens te minag nie, nee. Maar als ons van kleins af seuns met vrouwelijke titels bestraf en beledig elke keer as hulle iets fout doen, dan is die noodwendige gevolgtrekking dat daar iets fout is met vrouwens of met vrouwwees. En als dochters groot word rondom seuns wat met vrouwelijke titels beledig word, is dit natuurlijk dat hulle in minderwaardigheid teenoor mans gaan leef wanneer hulle groot word. Teen die tyd wat die kinders in die huwelik tree, is die magstruktuur reeds in plek, sonder dat enig iemand ooit bedoel het om dit daar te sit. Hoekom vat vrouwens wat mishandel word nie net hulle goed en loop nie? Vra ons. Want hulle eie families het hulle per ongeluk geïndoctrineer in een denkwijze wat sê dit is reg dat een man mag het oor een vrou. So hoekom sou mishandeling die uitsondering wees? Dis toch net een manier waarop hy sy mag aantoon en sy haar onderdanigheid. En ons hoor nie eers van die honderde mans wat in verhoudings mishandel word nie, want hulle het van kleins af geleer, een man wat nie beheer oor een vrou het nie, is nie vir die gemeenskap aanvaarbaar nie. Hy word een bespotting vir die gemeenskap. Ons moet nie fout maak nie, geliefdes, die meest onskuldige gesegdes en gebruike van die alledaagse lewe speel een rol in die magstrukture van een samelewing. Ek natuurlijk word een sociale groep of familie volgens sekere pligte en verantwoordelikhede georden en elke persoon het, wetend of onwetend, een bepaalde hoeveelheid mag, maar geen maghoudende factor maak enige persoon meer menswaardig as enige ander. As die mag wat ons wel het, nie onderdanig aan die liefde wat God beveel staan nie, dan is dit vernietigende mag. Wat God van ons verwag is nie om ons mag te gebruik om ander te beheer en manipuleer en uit te byt nie, om onsself te beveilig of om onsself te verhef nie, maar om sy koninkryk met daardie mag op te bou. Nie om onrechtvaardige machtiges met ons eie macht te vernietig nie, maar om sy mag gerechtig in te span in antwoord op ongerechtigheid. Ons voel dikwels machteloos. Of dit nou is oor die regeringse nonsens wat ons levens versier en of dit in persoonlijke verhoudings is, maar ons is nie machteloos nie. Die mag van die machteloses is geleë in hulle gehoorzaamheid aan God. Dit maak nie saak wie wat aan ons doen nie. Ons het die mag om God lief te hê en onsself lief te hê en in lyn met daardie liefde op te tree. Dit is ons God gegewe reg en ons God gegewe vryheid, afgesien van die magtelose situasie waarin ons onsself bevind. Amen. Kom ons bid saam. Here, voor u almag staan ons nietig met ons sag. Toch leer u ons deur die woord dat u aan ons groter mag gegee het as wat ons uit ons eie kan oproep. Die mag om onsself deur u leiding in te perk. Die mag om bewustelik u koninkryk te soek in ons alledaagse verhoudings. U self het die koninkryk aan ons openbaar. En ons vra nederig dat die ons sal lei om in elke woord en daad te onderskei wat daar die koninkryk dien en wat het teenwerk. Maak ons bereid om gewoontes wat skade doen af te sê, sodat al wat oorbly, u grootheid verkondig. U spreek en die skepping antwoord. Sou ons dan nie ons beperkte mag aan u liefde onderwerp, Here, U is vir ons 'n toevlug
en daarom is ons nie bang om u woord te gehoorsaam. Spreek tot elkeen van ons waar ons die week besig is, want u dienaars luister steeds. Amen. Liefdes, na die uitspreek van die seun sing ons Gesang 252 vers 1 tot 3 as wegsending. Die Here sal u seën en u beskerm, die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u vrede gee. Amen.